baie welkom by hierdie Besigheids Biduur. Dit is 'n spesiale woordgedagte wat ek met jou deel as man en vrou wat in bestuur is van 'n besigheid, 'n besigheidseienaar. Jy wat verantwoordelikheid het vir mense en die verantwoordelikheid dra vir mense in hierdie uitdagende tye. Die woord is op jou gefokus. Mag die Here dit in jou hart seën, mag dit jou in 'n goeie gees vind en 'n positiewe gees vind en mag dit jou bemoedig. Kom ons bid dit eers aan. Vader, baie dankie dat ons aan die woord kan wees, dat ons op U kan vertrou, dat in hierdie tye wat ons leef, U altyd daar is vir ons om te voorsien in ons nood, ons insig en wysheid te gee. Vader, ons eer U. Want dit maak nie saak wat die omstandighede om ons sê nie, ons weet ons dien 'n goeie God. Ons weet dat U is daar vir ons. En ons weet in ons uitdagende tye is U saam met ons. En omdat U saam met ons is ons nie bang nie, het ons nie vrees nie. En ons wil graag positief bely in hierdie tye. Help ons dan so, Here, dat ons positief sal wees en positiewe belydenis sal dra. In Jesus Christus naam. Amen. Het is baie belangrik dat in moeilike tye, in negatiewe tye, dat ons 'n positiewe uitkyk sal hê, 'n positiewe gesindheid sal hê en 'n positiewe belydenis sal hê. Want jy kan verseker weet, in negatiewe tye, ek sê weer, in negatiewe tye, gaan 'n negatiewe persepsie en 'n negatiewe belydenis nie die negatiewe tyd in 'n positiewe verander nie. Dit gaan dit nie doen nie. Dit gaan jou net meer negatief maak. Dit gaan jou net meer in 'n gat laat val van depressie. Jy het nodig om jouself op te bou en positief te wees en jou te stig, jouself te stig met positiewe woord, 'n positiewe belydenis. Ek wil graag jou dan ook so bemoedig met hierdie woord wat ons lees in Jesaja hoofstuk 54 en ek gaan vir jou lees vers 15. As iemand jou aanval, het ek hom nie gestuur nie. Wie jou aanval, sal die onderspit teen jou delf. Jou vertaling sê, as hulle ook die aanval begin, dit is nie uit my nie. Wie jou aanval, sal oor jou val. Baie bekende skrifvers en 'n baie kragtige positiewe belydenis. En ek weet vir baie voel hierdie tye waarin ons nou is, asof dit 'n aanval op die mensdom is. En ek weet baie is ook van die opinie, dat wat ons nou deurgaan, is selfs 'n doelbewuste beweging van God se werk. Maar ek moet vir jou sê, wees versigtig om so te redeneer. Wees baie versigtig. Moet dit nie alles aan die Here toeskryf nie. Wees versigtig. Kan die Here dit doen? Is hy by magte om ons in hierdie moeilike tye in te sit? Hy is. Maar sal hy dit doen? Want hy beloof hier. Hy sê, as die aanval kom, dit is nie uit my nie. En hierdie belofte wat hy maak, koppel hy aan 'n belofte wat hy gemaak het. En ek wil vir jou dit lees ook in vers 9. Soos met die waters van Noag is dit vir my. Hierdie eed wat hy maak, koppel hy hier aan. Hy sê, soos die waters is van Noag is dit vir my. Soos ek met 'n eed bevestig het, dat die waters van Noag nie weer teen die aarde sal oorstroom nie, so bevestig ek met 'n eed, dat ek nie langer toornig op jou sal wees en jou sal straf nie. So Vader maak hierdie belofte, wat hy dan koppel en sê, as die aanval wel kom, dis nie uit my toorn uit nie, dis nie uit my woede uit nie, koppel hy aan die eed wat hy gemaak het, die dag vir Noag, wat hy gesê het, die aarde sal nooit weer onder water wees nie. En het hy daai eed nagekom? Hy het. Was die aarde al ooit in sy geheel weer onder water gewees? Nog nooit. Hy het daai eed nagekom. En daarom as hy sê, as die aanval kom, weet dis nie uit my nie. Moet ek en jy daarop staan. Ons moet dit ons sin maak en sê, ons is nou in moeilike tye. Daar is 'n aanval. Daar is moeilike tye, maar dit kom nie van ons Vader af nie. Kan hy ons deur dit vat? Ja, hy kan ons deur dit vat. Gaan hy ons deur dit vat? Ja, hy gaan ons deur dit vat. Hy gaan ons die oorwinning gee. Hy gaan vir ons die triomf gee, wat in Christus Jesus vir ons beskikbaar is. In ons geloof gaan ons in oorwinning wees. Maar dit is belangrik dat jy positief bely.
Moenie negatief oor jou besigheid bely, of oor jou werk bely, oor jouself bely, oor jou leierskap bely, nie bely positief. Sê, ek gaan sterk staan as leier, as bestuurder in hierdie tyd, want my Vader het 'n eed beloof dat hy sal by my staan. En as daar 'n aanval kom, dit is nie uit hom nie. Kom ons lees nog so 'n paar verse hier uit wat jou gaan seën. Want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wyk en my vrede verbond nie wankel nie, sê die Here, jou ontfermer, sê vers 10. Berge kan pad gee, ek wil die nuwe vertaling ook lees. Heuwels kan wankel, maar my liefde vir jou sal nooit verdwyn nie. My vrede verbond met jou sal nooit wankel, sê die Here wat jou liefhet. Dis 'n belofte. Staan op dit. Sê dit vir jouself, my Vader wat my die krag gee, het 'n vrede verbond wat nie sal wankel nie. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Hy gaan verder, hy sê, jy elendige, deur storm gejaagde, ongetrooste, kyk, ek lê jou stene in suurklei en jou grondves, en ek grondves jou in safiere. Ek maak jou fundamente van safiersteen. Jy voel dalk nou ongetroos, jy voel jy gaan deur 'n challenge, jy gaan deur moeilike tye. En dit is asof dinge net nie beter word nie. En dit is asof jou gebede nie beantwoord nie word nie. En daar's soveel vraagtekens in jou hart. Ek wil vir jou sê, Vader is by jou. Hy gaan jou fundamente weer herstel. Hy sê, ek maak jou fundamente van safiersteen. Hy gaan dit seën. Ek wil vir jou sê, ek glo jou bestuurstyl, jou leidingstyl, jou besigheid, en watter area ook al van jou lewe wil hy weer sterk maak, wil hy weer seën met sy teenwoordigheid, seën in sterkte. Maar ek moet dit sê, ek maak jou van fundamente van safiersteen. Dit praat van 'n suksesvolle vooruitgang waarop jy weer kan bou. Suksesvolle vooruitgang. As die Here vertoef om te kom, glo ek, hy gaan weer herstel. Hy gaan weer herstel. Die fondasies gaan hy weer herstel in vooruitgang. Hy gaan verder, ek maak jou torens van robyne en jou poorte van smarag, jou hele stadsmuur van kosbare klip. Al jou inwoners sal leerlinge van die Here wees. Hulle sal altyd vrede geniet. Geregtigheid sal in jou heers. Jy hoef nie bang te wees vir verdrukking nie, ook nie vir verskrikking nie, want dit sal nie naby jou kom nie. Sal nie naby jou kom nie. Dit is ek wat die ambagsman geskep het, die ambagsman wat die vuur aanblaas en allerhande wapens daarmee smee. Dit is ek wat die verwoester geskep het om af te breek. Geen wapen wat gesmee word om jou aan te val, sal iets uitrig nie. Elkeen wat vals teen jou getuig, sal gestraf word. Dis hoe ek, die Here, vir my dienaars sorg. Ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. Nou ek staan op hierdie woord. En ek bely hierdie woord. En ek glo hierdie woord. Ek gaan nie val in 'n posisie van negatiewe belydenis. Ek gaan nie daarvoor val nie. Ek gaan bely dat as die aanval kom, dit is nie uit my Vader uit nie. En die wapen wat teen my gesmee sal nie iets uitrig nie. En ek wil jou aanraai om ook 'n positiewe uitkyk te hê in hierdie tye. Moenie val vir die stryk van die vyand om negatief te begin kyk, negatief te begin bely en die negatiewe te begin glo nie. Dit gaan nie die negatiewe na 'n positiewe verander nie. Nee, bely positief. Glo saam met my dat Vader is saam met ons. Hy beskerm ons en dis nie hy wat die aanval ten opsigte van ons loods nie. En ons sal deur hierdie tyd gaan as oorwinnaars. En hy gaan ons fondasies
weer herstel. Jou besigheidsfondasies gaan hy weer herstel. En hy gaan dit herstel in seën. Hy gaan dit net herstel, ek het vir jou gelees, hy herstel dit in pragtige stene, in safier en smarag ensovoorts. Dis nie sommer net herstel nie, dit sê vir ons dis 'n goeie herstel. As hy vertoef om te kom, is daar vir ons 'n goeie toekoms. Sterk wees, bly in geloof, moenie negatief bely nie, bly glo, bly die positiewe bely, bemoedig jouself elke dag met die wete, hierdie aanval is nie uit ons Vader uit nie, en hy wat op ons aanval sal oor ons val. Bely die positiewe. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons Jesaja 54 ook ons in kan maak. Ek wil dit myne maak en ek vra dat elke hoorder, elke man en elke vrou wat hierdie boodskap hoor ook dit sal vat vir hulle en sal glo dat dit is nie U wat ons afgebreek het en gekom het om ons af te breek nie. U het 'n eed met 'n eed beloof, dieselfde eed wat U gemaak het op die dag van die wêreldvloed, het U aan Noag 'n eed gemaak en gesê dit sal nie weer wees dat hierdie aarde onder water wees nie. En U het nagekom, so het U ook 'n eed gemaak en gesê die aanval is nie uit my nie. Vader, ons glo dit. En daarom weet ons U sal ons help in hierdie tye om weer op te staan en weer sterk te word in elke faset van ons lewe, in elke area van ons lewe. Dit bid ek oor elke sakeman, elke sakevrou, elke besigheidsbestuurder. Vader, ek gee U al die eer daarvoor in Jesus Christus wonderlike naam, dat ek op U kan vertrou en dat ons op U kan vertrou en kan weet dat U is ons almagtige Vader wat ons liefhet en 'n vredesverbond met ons gesluit het in Christus Jesus. 'n ewige vredesverbond in Christus Jesus. En ons eer U daarvoor. Ons loof U en ons prys U in Jesus Christus wonderlike naam. Amen. Jy moet 'n lieflike aand verder hê. Mag die Here jou seën. Wees sterk, bly positief. En as die Here wil, gesels ons weer volgende week. Ek groet jou in Jesus wonderlike naam. Totsiens.